Hier het ek 'n oopgesnyde filter waar ek vir jou presies sal wys hoe jy jou hande binne moet beweeg om die filter se sand ordentlik te was. So voordat jy die filter gaan begin was, moet ons hierdie gaatjies hierso toeplak. So ons gaan masking tape gebruik om dit toe te plak en dan is ons verseker daar gaan geen gemors daarin gaan nie. So, jy skeur net sulke stukkies af en plak dit oor die gaatjie. Plak almal baie mooi en vryf dit lekker vas. So nou as ons ons hande hier gaan begin indruk en al hierdie gemors gaan nie uitkom, sal dit verhoed dat daai vuiligheid hier binne ingaan. So as ons klaar is en die sand is skoon, dan haal ons dit maar net weer af. En dan weet ons die skroefies gaan perfek weer pas. Volgende stap is kry vir jou 'n sakkie en 'n rekkie of selfs weer 'n bietjie tape. Ons moet hierdie deel van hierdie pyp toemaak, want as ons ons hande hier binne gaan indruk weer eens en ons gaan begin draai, gaan hier 'n klomp gemors uitkom. Julle gaan verbaas wees. En daai gemors wil jy nie hê moet hier binne ingaan nie. Daar's hy. Ons is reg om te begin was. Kom ons duik in. En dan wys ek jou hoe om jou hande te beweeg om al hierdie gemors hier uit te kan kry sodat jou sand weer soos nuut kan lyk. Dat sê nou, so wil begin. Moet jy nou jou hande hier begin indruk en jy moet hier bo begin was. In die bo deel. So al nou hier rond. Onthou om nie in die kante in te gaan nie. Hier, daar agter. Daar agter mooi in te gaan. Dan druk jou hande dieper in en dan grou jy. En jy grou en jy breek die sand. En breek, breek, breek. En onthou om hier tussen die twee pype in te gaan en daai sand ook daar uit te beweeg. Pas op vir hierdie pyp. Pas op dat hy nie uittrek nie. Hy moet daar bly. Dit is 'n breather pyp. So dan breek jy mooi. Gaan mooi hier onder in, gaan breek jy onder die sand uit. Gaan hier in die kante, veral hier in die kante hier. Alles breek, breek. Wat jy moet pas op voor is, hierdie goedjies, hierdie laterals kan maklik breek. So as jy hier kom, druk jou hande tussenin. Vat twee vingers en beweeg dit, breek die sand. Daar breek hulle alweer daar, so. Sodra jy dit gedoen het, beweeg weer die sand. Weer in die kante, weer in die kante. Gaan op en af. Beweeg so. Hier tussenin weer, hier bo, hier bo. Roer die sand. Jy sal sien alles sal hier oorvloei. Totdat jy kan sien die skoon water wat uitkom en jou sand is skoon. Dan moet jy weet jy het 'n goeie job gedoen. Okay, so nou gaan ons die filtersand was. So jy sit jou selector valve op backwash. Dan skakel jy jou motor aan en dan beweeg jy jou hande hier deur. Onthou om jou hande binne te beweeg soos ek jou in die oopgesnyde filter gewys het. Jy kan jou filter so elke 3 maande skoonmaak of veral net so voor die somer. Jy kan hom ook altyd was sodra jy klaar gebackwash het en jy sit hom terug op filter en jy sien al weer daai stofwolk wat so teruggeblaas in jou swembad in. En dan baie keer ook as jy die volgende oggend sien daar's weer alweer 'n klomp stof op die vloer. Sodra jy enige van hierdie tekens sien, dan moet jy weet dis tyd om hierdie ouetjie weer te was. Mense, julle sal nie glo wat 'n verandering julle sal kry as julle dit doen nie. Julle moet onthou, die filter is die hart van die swembad. So weer eens, filtration is king. Daar's hy. Soos julle kan sien, is die skoon water besig om nou uit te kom. So nou weet ons die sand is nou mooi skoon gewas. Okay, nou is die sandfilter mooi skoon. Die sand is soos nuut. So is nou tyd om die ou deksel terug te sit. Maar voor ons dit gaan doen, gaan ons 'n stap verder vat. En ons gaan die deksel vervang met een van hierdie nuwe Green Terminator deksels. Wat baie lekker is, is 'n twist on, twist off deksel. So jy hoef nie weer elke keer al hierdie skroefies los en vas te draai nie. So dis 'n eenmalige tyd wat jy hom vasdraai en dan sodra jy in jou filter wil werk of jou sand wil skoonmaak, dan twist hy hom op en jy maak hom vas en hy twist op. As jy hom wil losmaak, oop en jy kan access kry en dan jou sand werk.